Dominee Abraham Kriel is op 1 Maart 1850 in Franshoek gebore. Na sy opleiding as predikant het hy in 1880 as predikant by die NG Gemeente de Toipan in Kimberley begin werk. Vanaf 1893 tot 1918 was hy predikant by Langlaagte in Johannesburg. Hy het sy lewe en loopbaan aan kinders en jong mense gewy. Die kroon van sy lewenstaak was die stigting van die Langlaagte Weeshuis, later Abraham Kriel Kinderhuis. Die weeshuis is gestig om na die oorlogswesies om te sien. Sonder fondse het oupa Kriel, soos hy bekend gestaan het, 'n huis gehuur in Langlaagte en met 7 weeskinders begin. Binne jare was daar 300 weeskinders onder sy sorg en alhoewel hy nooit fondse gevra het nie, was daar altyd bydraes vir sy merkwaardige werk. Tydens 'n nabetragtingsdiens in Oktober 1950 het die armsorgsekretaris, Dominee H.J. Piek, die gemeente Waterberg toegespreek oor inrigtingsorg. En die reaksie hierop was dat die kerkraad in 1951 eenparig besluit het om met die hoofbestuur van Abraham Kriel Kinderhuis te onderhandel om nog 'n tak van die kinderhuis in Nylstroom op te rig. Die dorpsraad is genader en uiteindelik het die dorpsraad 25 moer grond ten bedrag van £3.750 aan die kerkraad geskenk vir die oprigting van Abraham Kriel Kinderhuis Nylstroom. Op 2 April 1958 kon Dominee Horak van die Waterberg gemeente die eerste sooi op die terrein spit en op 7 November 1959 het die amptelike ingebruikneming van die kinderhuis plaasgevind. Die kinderhuis kon 220 kinders huisves. Die lese van die kinderhuis, ek kan, word deurgaans aan die kinders voorgehou op alle terreine van hulle lewens. Daar word elke dag op alle vlakke gebou aan die visie wat 'n enkele persoon gehad het en vandag nog voortbestaan. Vandag, 60 jaar later, is Abraham Kriel Kinderhuis Nylstroom nog steeds 'n tuiste van heling en genesing. Die getalle is aangepas en ons is geregistreer om 170 kinders te versorg. Die versorging van die kinders behels versorging op alle terreine van ontwikkeling en sluit dus fisiese, geestelike, skolastiese en mediese versorging in, sowel as sinvolle vrytijdsbesteding. Ons het 15 enkelgeslaghuise waarbinne die kinders deur 'n huisouer versorg word. Ons het 'n sentrale kombuis wat daagliks 'n gebalanseerde ete voorberei. Die kinders en huisouers kom haal die kos by die kombuis en eet as 'n gesin saam by hulle eie huise. Ontbyt en aandetes word deur die huisouers self voorberei. Donasies van gemeentes en die gemeenskap, nie net in terme van finansies nie, maar ook in terme van produkte, help ons om elke dag in hierdie kinders se kosbehoeftes te voorsien. 'n Sentrale washuis sorg dat ons kinders se klere gewas en gestryk word. 'n Rooster word noukeurig uitgewerk om ook voorsiening te maak vir die was van linne en handdoeke. Onderklere en sekere skoolklere word ook deur die huisouers self versorg. Die klerekryk is die klerestoor wat verantwoordelik is om die kinders se klere uit te reik. Die stoor is gevul met donasies uit die gemeenskap, want nuwe klere is 'n luukse wat ons nie altyd kan bekostig nie. Klere word seisoonaal uitgereik of omgeruil. Kinders word deurlopend geleer om op te pas wat hulle het. Die 19 hektaar terrein word versorg deur 3 tuinwerkers wat daagliks die tuine versorg. Enkele gemeentes dra ook by vir addisionele tuinhulp om hulle huise tuinnetjies te versorg. 'n Skoonmaakspan bestaande uit 2 assistente en 'n toesighouer sorg dat die huise ten minste 1 keer per week ontsmet en behoorlik skoongemaak word. Die res van die tyd word huistake deur die kinders self versorg. Terapeutiese dienste is 'n noodsaaklike diens om die kontak tussen die ouers en die kinders te bewerkstellig. Ons het 'n span maatskaplike werkers wat poog om ons kinders terapeuties op te vang en te probeer om dit wat gebroke is heel te maak. Dikwels is daar meer vrae as antwoorde en meestal geen antwoorde nie. Die hoop is skaam nie. Regverdiging vir ouers se optrede is normaal vir ons kinders en dikwels voel hulle dat hulle eerder tuis wil wees, ondanks die feit dat tuiswees met pyn en tekortkominge gepaard gaan. Dikwels wil hulle die situasie by die huis gaan red of glo dat hulle tuiswees 'n verskil kan maak. 'n Taak te groot vir enige iemand wat veronderstel is om 'n kind te wees. Isak Modimola is ons kliniekassistent wat die mediese versorging van ons kinders hanteer, 'n ware fonds wat altyd bereid is om die ekstra myl te stap. Finansiële bestuurder Marlene Jonker hou ons finansiële situasie noukeurig dop, sodat ons finansiëel verantwoordelik kan wees.
Gedurende 2018 het ons 'n pos geskep vir 'n menslike hulpbronbeampte om die administrasie ten opsigte van ons 60 personeellede te hanteer. Kriel Kinderhuis Nylstroom streef nie net om na die lewens van die kinders in die kinderhuis om te sien en 'n verskil te maak nie, maar ook in die gemeenskap. Ons deel graag ons wonderlike terrein en fasiliteite met die gemeenskap. Sodoende is daar wisselwerking tussen die kinderhuis en die gemeenskap en leer ons ook ons kinders dat ons nie net kan ontvang nie, maar dat ons ook moet gee. Die grootste uitdaging waarmee die kinderhuis gekonfronteer word is finansies. Die Departement van Maatskaplike Dienste is ons grootste finansiële vennoot en ons subsidie wat ons tans ontvang beloop R4.500 per kind per maand. Die eenheidskoste van die kind beloop R5.940. Die eenheidskoste word bereken deur die totale uitgawe per maand deur die totale aantal kinders te deel. Ons wend deurlopend pogings aan om ons fondse aan te vul. Deurlopende projekte sluit in 'n mentorsprogram waar individue finansiële bydrae kan maak tot die versorging van 'n kind deur 'n debietorder te teken. 'n Aansoek by die Lotto en ander trusts, die Abraham Koffiehuis op Sondag, Damesoggend in Augustus, 'n stap en ontbyt in Oktober, ons Lumen skouspel wat ons Kersliggies in Desember is, Kerspamflette gedurende November en Desember en die My School kaart projek. Koopkrag en YouCare, opleiding van kinderversorgers van ander kinderhuise en die resepteboeke. Gerda van der Merwe, die uitvoerende hoof, rapporteer aan die beheerraad. Die doel van die beheerraad is om beleid te bepaal en te verseker dat daar aan die beleid voldoen word. Kriel Kinderhuis Nylstroom spog met beskermers, mense met aansien in die gemeenskap wat hulle naam koppel aan die kinderhuis as 'n organisasie. Die beskermers is advokaat Anton Wit, die voormalige inwoner van die kinderhuis, Wynand Klaasen, voormalige Springbok rugbykaptein, Dr. Rikkie Smit, Corlia Botha, sangeres en Elzaan van der Merwe, voorkomskonsultant en motiveringsspreker. Uiteindelik is die welstand van 170 sorgbehoevende kinders die kruks waarom alles draai en die vraag word dikwels gevra: is die kinderhuis suksesvol? Hoe word sukses gemeet? Ons is suksesvol indien ons 'n kind sodanig kan toerus om uiteindelik onafhanklik in die gemeenskap te kan funksioneer. Dikwels word die vrug op ons werk eers jare later waargeneem. Is dit die moeite werd? Verseker. Filippense 4:13. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee, is die vertrekpunt van ons lese.